Sy los my pa net so hier, sonder enige hulp. Jy is Liana. Sjaal. Liana. Die girl met die brood. En jy is die borde. Sê nou die ouman kom iets oor. Ek kan het nie geloof nie. Ek sê jou, ek kan het nie geloof. Sy net is in die bioscoops. Sê vir my Marcus. As jy hier groot geword het, dan weet jy wat ek ski. Nes in die skurps. Nes in die skurps.